Welkom terug. En soos voor die breek beloof, gaan ons eers kyk na die AI, die Afrikaanse Handelsinstituut, die wat nie weet nie. Maar ons gebruik net die kort woord AI. In die Weskaap en natuurlik die 12 November soos ek gesê het, is die algemene jaarvergadering van die AI, maar ook dit is die geleentheid waar ons graag erkenning gee aan sakekamers en entrepreneurs en besighede wat deur die moeilike COVID uit gemaak het en uitgeblink het en nuwe innoverende idees moes gebruik het om die besigheid se deure oop te hou. Ons dink besonder ook aan die gasvryheidsbedryf. Ons dink aan die drankwinkels. Ons dink ook aan die tyd met vlak 5 met die hard lockdown verlede jaar maartmand van die 25ste maart af tot hier by my maand se kant waar geen besigheid moontlik was nie en ons weet dat kontantvloei druk maar in die besigheid en ten spyte van dit het besigheid nog steeds oorleef en deur hierdie pandemie gekom. So die datum, soos ek gesê het, is die 12de November. Dit gaan virtueel aangebied word. Met ander woorde, daar gaan nie by mekaar koms wees nie. Ons gaan dit aanlyn doen. So jy kan inskakel en kan die gebeure op die 12de kan jy volg en ook sien of jy dalk die suksesvolle entrepreneur van die AI vir die jaar is. Dit is 'n baie gesogte toekenning. Daar is 'n wisseltrofee wat jy ontvang en 'n kontantprys en natuurlik gewellige baie bemarkingswaarde wat jy kan kry as besigheid verspreid oor die hele Suid-Afrika. So eerstens die kompetisie of die kategorieë wat ter sprake is, is die sakekamer van die jaar. Die AI bestaan uit sakekamers. Ek genoem het bykans in elke dorp in die Weskaap is daar 'n sakekamer wat by die AI geaffilieer is en die sakekamer is maar die been wat besighede in dorpsvlak ondersteun en seker maak dat entrepreneurs word deur middel van netwerkgeleenthede bygestaan, maar ook deur middel van advies en inligting op die dorpsvlak. So die sakekamer van die jaar is 'n baie belangrike toekenning en soos reeds genoem kon self sakekamers verlede jaar glad nie normaal funksioneer nie, want daar was nie geleenthede waar daar kon netwerk waar besighede by mekaar kan kom en natuurlik besigheid kan doen nie. Alles moes virtueel gedoen gewees het en sakekamers het besonderse werk gedoen en ons wil graag ook deur hierdie geleentheid aan sakekamers spesiale erkenning gee ook met hierdie toekenning van sakekamer van die jaar. Ek het genoem ook vir hierdie jaar was die wenner Stilbaai sakekamer en ek wil vir Stilbaai waarskei dat daar baie sterker kompetisie hierdie jaar in die Weskaap, besonderse sakekamers wat goed gevaar het en ons sal graag ook die sakekamer van die jaar wil erkenning gee vir dit wat julle gedoen het in 'n baie baie moeilike jaar. En dan natuurlik die entrepreneur van die jaar is weer eens 'n toekenning wat wat hoog geag word. Entrepreneurskap, weet ons, is die toekoms van ons land, is die enigste manier hoe ons die ekonomie in die gang kan kry, is deur middel van skepping van entrepreneurs en entrepreneurs is uiters belangrik vir die AI. En daar sal dan 'n prys toegekend word aan die entrepreneur van die jaar en dit sal soos ek gesê het plaasvind op die 12de November. Die wenner van verlede jaar of voorverlede jaar was natuurlik Maurice Mekeer, wie onthou haar nog goed. Pragtige dametjie daar in Klein Willem se wêreld wat met haar rooibos tee produkte, alle soorte kreme, rome, velsorgprodukte, sippies en al daai mooi goedjies gemaak het en sy vaar besonder goed. En naas die AI weet ek sy is ook deur Akkerie Weskaap aangewys as hulle entrepreneur van die jaar en sy het verskeie toekenninge ontvang in die Weskaap en sy is 'n waardige entrepreneur van die jaar van 2019 en ons sal graag nuwe entrepreneurs hierdie jaar ook wel vereer. En ek dink besonder en ek vanmiddag nou moet swillig wees met die name. Ek dink aan Lambert Maart wat in George gebaseer is wat in 2016 of 17, ek kan nie daai datum, miskien is ek verkeerd daar, maar waarskynlik 16-17 se kant rond opleiding by die AI ontvang het en Lambert het 'n koerier maatskappy saamgestel en ek het onlangs van besoek gaan aflê. Wat 'n besonderse jong man en hoe sy besigheid gegroei het en ek dink op hy stadium was daar 9 bakkies en sy dienste het in die hele area uitversprei en dis wat ons graag wil sien. Entrepreneurs is daai wat 'n geleentheid gesien het om begin het en daarvan 'n groot sukses gemaak het. Ek dink besonders ook nydig toe ek kyk op die TV op Kyknet, toe sien ek toe hulle so hierdie land toer, deur die Weskaap toer, toe kom hulle daar by Zoar uit
en hulle praat met Alistair Reiseberg, 'n toergids van Zoar, en hy het ons deur die TV-kanaal gevat oor die area Zoar en al die besienswaardighede. En glo my, as julle wil, Zoar, Alistair Reiseberg van Zoar kom deur die hande van die AI waar ons hom opgelei het, en ons is besonder trots ook op Alistair en dit wat hy gedoen het ook daar in daardie Kannelandstreek. En is manne soos Zoar en Lambert se inskrywings wat ons graag wil sien, en baie ander. En dis net in die Weskaap gebonde nie, dis landwyd gebonde. Jy hoef nie deel te wees van die AI om deel te neem nie. As jy voel jou besigheid het baie goed gevaar, asseblief skryf in. Net die blootstelling aan die platform gaan nou reeds vir jou geweldige bemarkingswaarde hê, so moet daai kans nie misbruik nie. Ons wil ook graag vir beginners entrepreneurs, met ander woorde entrepreneurs wat hier deur die moeilike tyd van COVID-19, en glo my, daar was geleenthede om 'n besigheid te begin tydens COVID-19. Baie besighede het toegemaak. Ek het genoem van die groot stygings en likwidasies wat plaasgevind het. Baie entrepreneurs werk eintlik van 'n dag tot dag basis. As ek vandag nie geld het nie, kan ek nie môre besigheid doen nie, en met die lockdowns en die hard lockdowns het dit veroorsaak dat besighede nie kon besigheid doen nie, en baie van daai klein besighede is dood. So daar is geweldige geleenthede vir entrepreneurs om van die grond af te begin, maar hierdie wilskrag nodig gehad en die nuwe denke, innovasie nodig gehad om deur daai kanaal te kan kom. En ons wil graag ook hierdie jaar vir beginner entrepreneurs erkenning gee wat 'n besigheid begin het in COVID-19 en nog steeds die deure oop het en goed vaar. So ons wil ook graag vir daai kategorie erkenning gee. David van Dave's Kitchens, pragtige jong man in Stilbaai met sy restaurant daar, wat voorverlede jaar die beginner entrepreneur, en ons wil graag wil sien van nuwe beginner entrepreneurs wat tot hierdie kompetisie toe tree. Dan hierdie jaar vir die eerste keer vir ons groot ook graag erkenning gee aan die kleinboer van die jaar. Landbou het 'n geweldige rol gespeel rondom COVID. Ons weet landbou groei was geweldig hoog, tot 14% groei in die landbou sektor, en ons wil graag erkenning gee aan enige kleinboer. Partykeer raak die boere weg in die groot kommersiële boere wat op groot skaals boer, maar die klein boere wat elke dag sweet en planne maak om die boerdery in die gang te kan hou en ook 'n groot bydrae lewer tot die ekonomie van die dorp en van die streek. Ons wil graag van julle hoor, en ons wil graag die klein boer van die jaar erkenning ook wil doen terwyls ons toekenningsaand van die 12de November. En die laaste nuwe kategorie wat ons wil inbring, ek het gesê dat 71%, 61% van die gasvryheidsbedryf se inkomste is daarmee heen as gevolg van COVID en die geweldige impak wat dit gehad het op die totale ekonomie. Onthou maar net, as restaurant se deure of selfs hotel se deure toe was terwyls COVID, dan beteken al die klein besighede wat dienste gelewer het aan die hotel, soos die een wat die wasery, wat die linne gewas het, soos die een wat kos voorraad verskaf het, een wat die tuindienste natuurlik gehanteer het, die sekuriteitsbeamptes, al daai kleiner besighede wat die gasvryheidsbedryf ondersteun het, is net so geraak. So hierdie is 'n kettingkringloop wat deur die bank plaasgevind het, en dis hoekom die ekonomie so baie swaar kry. So hierdie jaar het ons 'n splinter nuwe kategorie ingebring vir die mees innoverendste gasvryheidsbesigheid van die jaar. As jy in die gasvryheidsbedryf is, met ander woorde in restaurante, toerisme, bed and breakfast, hotelle, en jy kan vir ons regtig wys wat 'n innovasie na vore gebring het en jou besigheid in die gang te hou ten spyte van al hierdie moeilike tye, wil ek graag van jou hoor. Ons wil graag jou inskrywing hê, en ons wil graag vir jou erkenning gee. Daar is 'n kontantprys, dis sprake van R25,000 per kategorie. En dit gaan werklik waar, as ek sê, aanlyn funksie wees, maar dit gaan 'n glansgeleentheid wees waar ons dan ook vir eerstens die top 3 finaliste van elke kategorie gaan erkenning gee, en dan ook die wenner gaan aanwys tydens hierdie geleentheid. Maar daar's 'n paar belangrike dinge wat jy moet doen. Natuurlik moet jy inskryf. As jy op die bus wil kom of op die vliegtuig wil opklim, moet jy 'n kaartjie koop. As jy op die bus wil klim, moet jy 'n buskaartjie hê. So jy moet gaan inskryf. En die inskrywing is uiters belangrik, en die sluitingsdatum is al reeds die 22ste Vrydag, komende Vrydag. En as jy nou regtig dit nie Vrydag kan maak nie, sal ek jou vergunning gee tot volgende week Maandag toe. Laat ons graag jou inskrywing kry, maar jy moet dringend gaan. En as die pen nie daar is, skryf daar vir Boetie en sussie, sê bring daai pen.
ek moet inskryf, maar jy moet gaan kyk na die, natuurlik jy op Google moet jy gaan kyk, na die AAI se webtuiste, en jy kan ons gaan kry by my AAI, M-I, soos in my, AAI.co.za, gaan Google dit, kry my, ons webtuiste daar, en die oomblik wat jy die webtuiste oopmaak, gaan hierdie blok so in die gesig vasgepen word vir die inskrywing, en daar gaan vir jou alles vertel word in elke kategorie, daar is een skakel wat jy moet voltooi, en jy kan sommer online, sommer die hele story vir ons vertel, en jy kan jou aanbieding kan jy oplaai, en dan sal die beoordeling plaasvind, ten die 27ste volgende keer woensdag, so krijg is, donderdag, woensdag, sal die beoordelaars dan die top 3 per kategorie bekend maak, en die top 3 gaan dan op die AI se platform natuurlijk dan geplaas word, as ons trotse finaliste van die competitie. En daar gaan ons vir Suid-Afrika vra, kyk asseblief na hierdie aansoeke en stem vir ons. Kom julle, gee julle vir ons ook julle keuse, wie denk julle moet die wenner wees van hierdie kategorieë. So ons gaan bietjie die gemeenskap, die groter gemeenskap ook betrokke maak by hierdie groot aksie van die AAI, waar ons graag erkenning wil gee. As jy nou sukkel met die skakel, kan jy sommer 'n WhatsApp stuur direk na die AAI toe en sê stuur asseblief die skakel vir my of help my, dat ons jou aansoek kan inkry. En daardie nommer van die AI waar jy kan WhatsApp is 079-592-5945. Jy moet inskryf, ons wil graag erkenning gee, en is die enigste manier hoe jy by jou platform kan inkom, waar 18.000 Weskaapse mense van jou gaan weet, maar ook die hele Suid-Afrika gaan sien wat in jou besigheid aangaan. Maak asseblief seker dat hierdie geleentheid nie mis nie. Die kategorie is sakekamer van die jaar, entrepreneur van die jaar, die beginner entrepreneur van die jaar, kleinboer van die jaar, en ook die mees innoverendste gasvryheidsbesigheid van die jaar 2021. Maak gauw, skryf in, ek wag vir die aansoek, ek wil graag erkenning gee. Nou ja, dis die story van die AI.